Goeiemôre matrikulant van 2020. Vanoggend wend ons ons weer tot die poësie. Ek is mevrou Marie Grabe en bied vanoggend afdeling A, vraag 5, vraagstel 2 aan. Die ongesiene gedig in hierdie opsig. Met die bespreking wil ek ook aantoon dat die poësie eintlik 'n hele wêreld verteenwoordig en vir jou oopgemaak is vanjaar. Die ongesiene gedig is 'n belangrike onderafdeling van die voorbereide poësie en ek wil die belangrike beginsel daaroor vir jou uitlig. Die eerste ongesiene gedig is in 1970 by afdeling A, vraag 2 ingesluit. Kennis van gedigbeginsels word deur die ongesiene gedig geassesseer en die inhoud van ongesiene gedig vrae stem ooreen met die voorbereide vrae wat jy aan die einde van die jaar sal kry. Goed, Breitenbach stel dit so mooi. Gedigte maak kom uit die kanteldenke van die nagland waar drome vertoef. Letterkunde is 'n leesaktiwiteit. Ontwikkel daarom altyd jou leesvernuf met sogenaamde vingeroefeninge, ek sal 'n paar hier aanhaal vandag. In vandag se lesing sal ek hoofsaaklik klem lê op ontledings en literêre beginsels wat vir jou van belang is vir die ongesiene gedig. En onthou dan, lees altyd skerp en noukeurig. Alhoewel jy vir die eksamen voorberei, mag jy ook vir oulaas die ongesiene gedig in die vraestel geniet. Want N.P. van Wyk Lou sê, poësie is die konsentrasie van eeue se geestelike lewe. En T.T. Kloete sê, 'n hele wêreld haal asem deur 'n kunswerk, deur middel van assosiasies, ooreenkomste en kontraste. En dit is op grond van assosiasies, ooreenkomste en kontraste dat 'n gedig eintlik 'n gedig word. Vorm en inhoud is gelyk aan 1 wanneer 'n gedig goed geskryf is en wanneer die vormelemente en die inhoudelike elemente mekaar ondersteun en waar dit 'n tema dan kan afgelyk kan word. Die Kloete het die insig getoon. Goed. Ons kyk na die vormelemente, dis die vaste bouvorm en die vrye versvorm en hoe dat die strofes en die versreëls hanteer word en van mekaar wissel. Rym, sluit die vol rympatrone in, as ook die halfrym waarvan alliterasie en assonansie tipiese halfrym aspekte is. Interpunksie, leestekens of die gebrek daaraan, en dan soms kry ons enjambemente waar daar nie leestekens gebruik word nie en wat nie noodwendig 'n enjambement is nie. Tipografie is die swart gedruk op die wit papier, dan kry ons inkepings van woorde of frases of versreëls, alleen en begin en eindplasing van dieselfde. Inhoudelik sal die titel en subtitel 'n baie belangrike rol speel. Die spreker, as ook die aangesproke in die gedig, en dan woordkeuses skep stemming en toonaard. Beeldspraak en stylfigure, jy moet die terminologie leer om dit te kan hanteer en dit te kan uitken in 'n gedig. Dan moet jy let op retoriese middels soos pauses en herhaling en hoe dat dit die gedig inhoud en die gedig, hele gedig in as geheel ons ondersteun. Ons kyk bietjie na die vaste bouvorm. Dit is 'n vers tegniese element en daar was al vrae in die vraestel wat net vir jou sê jy moet die vers tegniese element in strofes en so hanteer. In die eerste plek, strofes se benaminge is couplette, tersines, quatrain, quintet, sestet, oktaaf en 'n sonnet. En dan het professor AP Groewe en professor TT Kloete het die vaste rympatrone en die vaste rymskemas benoem. AABB, ABBA, ABAB is die drie maklikes, paarrym, omarmde rym en kruisrym. Maar gebroke rym skep verwarring. Gebroke rym is 'n vaste rymskema. Dit het niks met 'n vrye versvorm te maak nie. Dis A, B, C, B, D, E, F, E ensovoorts. En daai gebroke rymskema het dikwels te doen met iets wat gebroke binne in die gedig is. Dit kan gebroke verhoudinge wees, dit gaan 'n gebroke samelewing wees of wat hulle
wat die gedicht dan ook al vir jou aanbied. Maar dit is een vaste rijmpatroon. Net so met slagrijm, A, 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 B, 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 C, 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 enzovoort. Verslingerde rijm is ook een vaste rijmpatroon. Dit het niks te doen met vrye versvorming. Is A, B, A, A, B, C, D, C, C, D, en so aan. Goed, dan kom ons by die vrye versvorm, en is diezelfde type aspekte wat hanteer word, ook diezelfde vers technische aspekte. Maar voor dit sê Antjie Krog vir ons, I'm a poet, I distrust anything that starts with a capital letter and ends with a full stop, because people don't think in full clear sentences. Goed, die vier kenmerke van die vrye versvorm kom ook by die strofebou, verslengtes, rijmskema, punktuasie en hoofgeletter gebruik voor. By die strofebou, daar is geen vaste strofebou nie, of een hele gedig kan een strofe wees. Verslengtes wissel van een woord tot een verslengte met een klomp woorde. Die rijmskema, daar kan in een gedig enkele gevalle van rijm wees, min of geen vaste rijmpatroon nie. Maar jy weet nou wat die vaste rijmpatroon is, as dit afwijk daarvan of net hier en daar rijm is, dan kom dit by een vrye vers voor. Punktuasie en hoofletter gebruik, daar is geen vaste patroon daarvan in een vrye versvorm nie, daar is somtijds min leestekens of geen leestekens nie, maar indien daar wel leestekens is, dan het dit gewoonlik een baie, baie specifieke rol. Ons kom nou by inhoudelike elemente en eerst beeldspraak en dan stylfigure. Ek het een paar aanhalings uit N.P. van Wyklaus en Raka geneem en dan wil ek vir jou daarop wys, beeldspraak is taaluitinge en dit maak van figuurlike taal gebruik. Ons gaan net nou kyk hoe dat stylfigure vir ander invalshoek het. Goed, beeldspraak, ons kyk eerst na personifikasie. Wanneer die eigenskappe van mense aan die natuur, lewelose voorwerpe, diere en abstrakte begrippe toegeskryf word, en dan, hy, dis Koki, die hoofkarakter in Raka, was alleen met die blauw gras ruigte om hom heen, in sy bitter dans. Alleen met die blauw gras ruigte om hom heen, in sy bitter dans. Dans is een gewone menslike activiteit en bitter is een emosie, so dit is een eigenskap wat aan die dans toegeken word. Goed, vergelyking. Wanneer een ooreenkomst tussen twee sake van verskillende of uiteenlopende aard op grond van ooreenkomste met mekaar vergelyk word deur as, nes en soos, dan het jy een vergelyking. Ons kyk weer na Koki en die verteller in die epos sê, beskryf hom deur, o skoonheid van die lyf, jy slaat op uit die aarde soos die rooi vonk. Die rooi vonk is soos vuur en Koki het uit die aarde opgekom, hy is een leier. Dan kry ons een metafoor, dit is een beknopte vergelyking op grond van bepaalde ooreenkomste, word een voorwerp direk in die plek van die ander een gestel. Weer Koki, leier van die Afrika stam en hy is baie bekommerd oor hulle. En hy loop in die veld en moeitevol getorm aan die taai knoop van sy gedagtes. Die taai knoop en Kogiese gedagtes word direk gelykgestel aan mekaar. En dan nog ene keer, ek het vir 'n foto daarvan hippies, want hierdie aanhaling het daarmee is op hom gebaseer en dit is kom uit hippie van Wilma Stok en Stroo. Goed. Die definisie is, die geheel, die hele hippie, word deur dele aangedui. Een van die dele van die hippie, wat een typiese kenmerk is van hom, sê wie is hy. Daar loop hy met sy vryingskouer. Mens kan ook gesê, daar loop hy met sy tosselhare, of met sy blomklere, of wat ook al, wat typies is van die hippie. Goed. Ons kyk gaan na stylfigure, dis ook inhoudelik elemente. Wat is 'n stylfiguur? Uitdrukkings wat 'n styl effek skep, deur woorde nie in hulle normale of letterlike betekenis en funksie te gebruik nie, 'n afwyking in woordgebruik. Woordordes wat omruil op wat ook al. Goed, ek het hulle vir jou in groepe saamgevoeg, tema en boodskap, en saam met die tema en boodskap kan een mens dikwels die stemming van
van die gedig erken. Die stemming het baie specifiek met die thema te doen. Goed, die drie sake, humor, sarcasme en satire, as jy hulle definities gaan leer, so jy sien, daar is een element wat ooreenkom, maar daar is een sterk element wat verskil, jy moet hulle onderskei. Dan kry jy die retoriese vraag, die vraagteken aangedui. Onderbeklemtoning, hyperbool, onomatopee en klanknabootsing, onomatopee en klanknabootsing, woordspeling, oxymoron, en dan weer twee wat na in mekaar le, asyndeton en polysyndeton, asyndeton die weglaat van voegwoorde, polysyndeton die opeenhoping van voegwoorde. Goed, die volgende vier is ook van belang, contrast, paradox, ironie en teenstelling. Hulle het twee dele van een antwoord, en jy moet in jou antwoord in die examen baie helder en duidelik al twee kante stel, want die punte toekenning is 0 of iets, 1 of 2. Goed, en as daar eufemisme, herhaling en metonimia. Dan sê Antjie Krog, in haar gedig Digter Wordende, kleur kom nooit alleen nie, in hierdie prachtige kwatryn, om op een oggend wakker te word binnen in klank met vokaal en klinker en diftong as voelspriet, om met aarzelende sorg die effenste roerings van lig en verlies in klank te kalibreer. Nou, ons het oor die vrye versvorm bijvoorbeeld gepraat, en die vrye versvorm, baie van die aspekte, soos die bou en die verslengtes en die rym en die interpunksie, verdwyn, maar die versvorm het as een geheel steeds een hechte bou. Ek het met die rooi kleure vir jou die assonansie aangedui, met groen die twee woorde klank wat herhaal word, en dan in die tweede reel die een klinker en diftong is een polysyndeton. So alle elemente kom toch voor, en die taal van een vrye versgedig is nog steeds gedronge. Die stappe tot die benadering van een ongesiene gedig. Stap 1, verstaan dat een ongesiene gedig net soos andersins een vorm en een inhoud het, en wat jy dan moet beoordeel. 2, al die literêre begrippe en terminologie moet geleer word. 3, benader die vraagstel met nauwkeurige leesingesteldheid. 4, lees die titel, die gedig is geheel, die vraag, en begin dan om die opdragwoorde en die kernwoorde te omkring, en dan kan jy eers begin beantwoord. Stap 4, leer om tekste of gedeeltes van strofes of tekste met mekaar te vergelyk, en bring altyd die vraag en die inhoud en die antwoord by mekaar uit. Is het belangrik dat jy die rol van die titel, die rol van die spreker in een gedig, en die aangesprokene baie duidelik ontleed voordat jy verder werk. Ek gaan die gedig Segui Vlei van N.P. van Wyk aan jou voorhou, maar as een pre-aktiviteit, pre-leesaktiviteit, wanneer jy lees, moet jy, of op klaar gelees het, dan moet jy eers vir jou een voorlopige thema formuleer, sommer net voorlopig, en dan as jy begin lees, dan kyk jy wat gesê word en hoe dit gesê word, en die tweede vraag motiveer altyd die eerste een. Hoe dit gesê word, is wat gesê word. Die eerste vraag bepaal wat dier die tweede vraag geopenbaar moet word. Met ander woorde, ons kom terug na, vorm en inhoud is een. Ons sluit tekst stelselmatig en logies, inhoud, beeldspraak, stylfigure, versnegtiese aspekte en gebruik een leesbegripstrategie, wanneer jy omgaan met die gedig. Ons kom dan by die Segui Vlei van N.P. van Wyk Lou. Hy was die eerste gedig wat in 1970 as een ongesiene gedig aangebied is. Ek lees om vir julle. Segui Vlei. Die swart bleshoenders dryf verby agter die skraal wit riet en die hele grys landskap word vol ou verdriet. Ek staan weer by die wit poel waar 'n wintermiddag sneeuw en ek is klein en hoor verskrik, een jakkals uit die rand te skreeuw. Die eerste ding wat jy dan na 'n gedig doen, is jy lees om deur, jy die titel gelees en jy lees om deur,
en dan kyk jy na sy rympatroon. Jy skryf die rympatroon neer. Ek het hom hier geskryf. Gebroke rym A B C B D E F E. Dis 'n vaste rympatroon en gebroke rym. Maar die res van die gedig het nie noodwendig 'n vaste bou nie. Daar is net een leesteken, die hoofletter D. Daar's geen verdere leestekens buiten die 1 komma in reël 6 nie. En dan wissel die verslengtes van die kortste een reël 4 tot by die langste een in reël 1 en 8. En dit, met ander woorde, die gedig het kenmerke ook van 'n vrye versvorm. Goed. Ons gaan nou net na die titel kyk. Seekoei vlei, die titel is die sleutel tot die inhoud en die uiteindelike tema van die gedig en die titel sal dan ook die sleutel tot die interpretasie van die gedig wees. Nou ek het die titel en alle aspekte wat na die ruimte wys groen gekleurde seekoei vlei en by die seekoei vlei is bleshoenders, daar's riete in die vlei, daar's 'n vlei landskap, daar's 'n wit poel, die sneeu het daar geval en iewers is daar 'n jakkals wat in die rand te skreeuw. Is in seekoei vlei dui die titel op 'n spesifieke plek wat die spreker tydens sy jeugjare herken het. En dan daai twee reëls, reël 5, ek staan weer by die ou seekoei vlei en reël 7 en ek is klein. Met ander woorde, ek is weer klein. Ek staan daar en ek belewe alles van daai klein tyd. Sommer op hierdie stadium vol ou verdriet, daai woorde skep stemming. Met ander woorde, daar's 'n stemming van nostalgie of wat dit ook al is, want is 'n herinneringsgedig. Goed, lees gedigtitels van voorgeskrewe gedigte. Ons het nou na seekoei vlei gekyk, daar is nie 'n lidwoord voor aan die titel nie, en nou wys ek vir jou dat presies dieselfde ding by jou voorgeskrewe of voorbereide gedigte gebeur. Titels, se samenstelling moet gelees word, want dit bind die gedig inhoud, en dit kan of in ooreenstemming tot die gedig wees, of dit kan in kontras met die inhoud van die gedig wees. Gedigtitels daar by tot 'n baie bepaalde betekenis in die gedig. Dit kan universeel wees, soos by eerste worp, daar's geen lidwoord vooraf nie, en daar's geen hoofletters nie, en jy weet die gedig is 'n universele gedig. Of dit kan aktueel wees. Byvoorbeeld, 'n vigsleier sterf, daar is 'n onbepaalde lidwoord, en daar's geen hoofletters nie. Want dit is wat die uitbeelding van daai twee titels vir jou gee, dan kry ons reaksie, wys 'n spesifieke reaksie, begin met 'n hoofletter, maar daar's nie 'n lidwoord nie, en dan die sagte sprong. Hy begin met 'n hoofletter, is 'n bepaalde lidwoord wat hy dan het. So jy moet interpreteer dit wat jy by jou voorbereide gedigte doen, en gebruik daai selfde beginsels by jou ongesiene gedig. Goed, hoe lyk die vraag by die ongesiene gedig? Ek het gaan naslaan, ek het net na ongesiene gedigte gaan kyk. En dit is presies dieselfde vraag wat by voorbereide gedigte aangetref word. Wat is die stemming van die titel byvoorbeeld, wat volgens die titel geskep word, seekoei vlei in hierdie geval? Op watter manier ondersteun die titel iets anders? Gee twee kenmerke van iets, byvoorbeeld bouvorm, haal 'n voorbeeld van iets aan, of haal 'n voorbeeld van 'n frase, 'n verse, 'n woord in 'n metafoor aan, en nou moet jy dit al baie keer gehoor, ek herhaal dit. As hulle vir jou sê 'n frase, dan moet dit nie 'n versreel wees nie. 'N versreel moet nie 'n strofe wees nie, en 'n woord moet nie 'n frase wees nie, en 'n metafoor moet nie 'n vergelyking wees nie. Wees noukeurig. Verduidelik die begrip, enige begrip, het ek sommer gekies asyndeton en polysyndeton, daar moet jy jou terminologie ken. Gee jou mening oor, dan sê jy, my mening oor, sis en so is dit en dat. Waarop maak die spreker hierdie aspek van toepassing? So dit is baie duidelik dat 'n vraag gevra word oor wat die spreker sê. Motiveer die funksionele gebruik van iets, byvoorbeeld 'n leesteken of die weglaat van 'n leesteken en so aan. Of waarom is dit en dat die hoofletter gebruik of die gebroke rym gebruik? Waarom is dit funksioneel?
Wat is die verskille of ooreenkomste tussen twee aspekte? Dit kan tussen twee strofes wees. Dit is een aspect wat baie swak beantwoord word in een examen. Maak doodseker, jy lees strofe 1 en jy lees strofe 2 en jy kyk hoe verskil hulle of hoe stem hulle ooreen. Hulle kan net op grond van twee goed ooreenstem. Hulle uiterlijke vorm, die bouwvorm kan dieselfde wees en rymskemas en so aan, of die inhoud en woordgebruik in die inhoud kan dieselfde wees. So dit is net die twee goed wat jy moet gaan toets te kyk om na die vraag te antwoord. Goed, benoem die beeldspraak of vaststouwfiguur, dan hoef jy net te sê daar, ja, ons nou vier beeldsprake, maar klompstouwfigure, en dan weer eens, jy moet die terminologie se definities ken. Maak een afleiding van een contrast of een ooreenkomst tussen dit en dat. En onthou, daar is twee goed ter sprake, by een ooreenkomst en by een contrast. Nou, die laaste paar vrae wat ek opgespoor het, wat is die funksie van, sê nou maar, leestekens, typografiese inkeping, is vers, een vers technische vraag, en waardoor word een hortende ritme of een bepaalde stemming bewerkstellig? Een stemming kan woorde verskep stemming, en dan woorde wat alleen staan, vers technisch alleen staan of alleen geplaas word, kan ook bydra tot stemming. En hortende ritmes is gewoonlik kortsinne, of by asin deed in die gebruik van opeenhoping van leestekens en so aan. Dan moet jy weet, elke gedig het progressie, met ander woord hy ontwikkel positief, of hy het regressie, hy ontwikkel achteruit, as mens het so kan stel. So jy moet ook na die ontwikkeling kyk. Ons kyk dan nou bykie in besonderhede na Sequoia Flight, en ons gaan kyk na die vraag, hoe die punte toegeken is, en wat er kognitieve vlakke daar is. Goed, ek kyk eerst na die punte, en daar was alle vraag, 2 punte, elk 10 punte, dit is verskil nou, omtrent al die vraag is tel 1 punt, met hier en daar 2 punte, en vandag moet jy bijvoorbeeld sê ja, en nog een vraag beantwoord, en nog een motiveer, dan tel het nog steeds 2 of selfs 1 punt. So jy moet baie mooi altyd na die punte kyk. Die laaste kolommetjie het kognitieve punte. Dit beteken, dis vraag wat op verskillende vlakke gevra word. As jy kyk na vraag 1 en vraag 4, word dan beide jou mening gevra. Is daar nou jou mening? En by vraag 3 se tweede sin, sou die spreker nou jou mening. Dis 'n mening wat gevra word. En daai vraag antwoord jy, my mening is dit en dat. Jy moet daai vraag so beantwoord. Die vlak 3 vraag, by vraag 2, vraag 3 en vraag 4 en vraag 5, daar is ooral vlak 3 vraag, daar moet jy een afleiding maak van die inhoud wat jy het, en dan moet jy dit motiveer. En een vlak 1 vraag is doodgewone inhoudvraag, dit kry jy by vraag 4. Ons lees gauw die vraag van die gedig, is daar na u mening tyd verloop of een sprong in die tyd in die gedig, dit is die eerste deel van die antwoord, en jy gaan dit moet beantwoord, of sou u beweer dat die gebeure slegs op een tydvlak afspeel, verduidelik. Ons gaan by die antwoorde daarna kyk. Met ander woorde, hier word oor tyd gepraat binne in die gedig. Is daar 'n tydvlak, is daar 'n tydontwikkeling? Is weer daai ontwikkeling, progressie ensovoorts. Vraag 2, watter rol speel kleur in die gedig? Nou, ek het dit vir jou uitgelig, in reël 1 swart, in reël 3 grys, in reël 5 die woordjie wit, en by reël 2 is daar ook 'n wit. Swart bles hoenders dryf, die skraal wit riet in die grys landskap, en dan 'n wit poel. En dan moet jy verduidelik wat die rol daarvan is. Vraag 3, reël 6, daar staan waar 'n wintermiddag sneeu. Nou vra die examinator, sou die spreker na u mening nie dalk meer bereik het met die woorde waar dit op 'n wintermiddag sneeu nie? En nou moet jy verduidelik, jy gaan onmiddellik die beeldspraak moet erken waar 'n wintermiddag sneeu. Een ding word gelykgestel aan iets anders. Goed, en dan vraag 4, wat is die stemming in die gedig? Waaruit kan jy dit aflei? En dan, jy kan na woordgebruik kyk vir stemming, vol over 3. Jy sou ook kon sê dat reël 4 baie kort is, en die kort versreels maak die stemming nostalgies, want dit belê klem op die verdriet wat die spreker het, wanneer hy daar staan by sy kinderomgewing, sy kinderwêreld.
en dit is voorbij voor altijd. Goed, vraag 5. Is die afwezigheid van leesteken gebruik in die gedig functioneel? Verduidelik kortliks. Goed, leesteken gebruik, daar is 1 komma. Die afwezigheid daarvan beteken, daar kan hoef 1 komma te wees, dan is het nog steeds afwezig. So moet jou mening daarover uitspreek. Ons kyk dan naar die antwoorden, jy sal dit herken. Ek ga dit gauw met jou deur. Vraag 1 was oor die tydverloop. Ja, daarvoor kry jy punt. Indien daar punte toegeken word, anders tel dit saam met die rest. En as jy nie daar ja neerskryf nie, dan is daar 'n ronde nulletjie vir jou op die skinkbord. Ja, daar is 'n tydverloop. Die ekspreker sê hy is weer by die seekoevlei en dit herinner hom aan sy kinderjare. Ek is klein. Hy ervaar ook verdriet. Die tydsprong is 'n sprong in tussen onmiddellike waarneming en herinnering aan sy kinderdae. 2. Kleure se normale betekenis gebruik is omgeruil. Swart het nou 'n positiewe betekenis van lewe. Reël 1, die swart blessoeners dryf. Daar's lewe by hulle. Die swart blessoeners dryf. Wit dui hier die dood in die natuur aan, naamlik die wit winter. Als het dood gegaan in die natuur. En grys word gekoppel aan verdriet en herinneringe. En die hele grys landskap word vol ou verdriet. En die hele grys landskap word vol ou verdriet. Vraag 3. Was die ander manier hoe om te sê waar 'n wintermiddag sneeu vir jou aanvaarbaar? Nee. Die beeld waar 'n wintermiddag sneeu is treffender as metafoor in hierdie persoonlike belewenis binne in die gediggie. Die stemming is nostalgies en verdrietig, afgelei uit die grys landskap en die ou verdriet. En dan laastens die leesteken gebruik. Ja, dit is funksioneel. Die afwesigheid van leestekens is funksioneel, want sonder leestekens vloei die stroom van die spreker se herinneringe spontaan. Goed, 'n paar vingeroefeninge. Ons gaan nog kyk na die makrostruktuur van 'n gedig, hoe dit in die mikrostruktuur verweef word. Aan die een kant het ons NP van Wyklou se Renboot en aan die ander kant het ons Sheila Cousins se Lentelied. Ek lees vir julle Renboot. My vaart skiet rasend oor die see. Die vrees vlieg soos 'n wit voël mee. Moet hy nie sink as hy gaan staan? Iets donkers gryp onderaan. My vaart is wankel ewewig tussen swart see en hoë lig. Ek het vir julle hier uitgelig hoe dat daar 'n verband tussen die titel My boot en my vaart is. En hierdie renboot, my boot, verdiep na my vaart, my lewensvaart. Ons sal nou weer daarna kyk. En dan lees ek vir jou Lentelied. Lentelied het 'n baie positiewe implikasie. Lente is die tyd van nuwe lewe en baie keer ook van nuwe liefde. Ons kyk wat gebeur hier. Sal jy vir my 'n brief skryf, see, nou dat my visarend vlerk gebreek is? Fiets, fietsie, jy ry alleen in die wind en jou pedale fliks in die lug leeg. Die speke sê blink, sê blink, sê blink. Die onverwerkbare woordjie, pyn. Tussen die titel, Lentelied, en reel 2, visarend vlerk gebreek, reel 4, leeg, reel 6, pyn. Kan jy sien dat die titel en die inhoud van die gedig in kontras is met mekaar. By Renboot is die titel en gedig in ooreenstemming met mekaar. Goed, kom ons kyk net gou weer na Renboot. Beide gedigte het komplette. In die geval van Renboot is dit 'n vaste vorm en in die geval van Lentelied is dit 'n vrye vers vorm. En jy weet self wat die verskillende aspekte is. Die rympatroon by Renboot is paarrym. En by Lentelied is daar geen vaste rympatroon nie. Daar is wel halfrym. Ek het vir julle uitgelig met die esse wat 'n streepie onder hom het. Sal, skryf, see, vis, fiets, fietsie, flits, speke, sê, sê, sê. Goed, daar kry jy daai S-klanke en daai S-klanke word heeltemal funksioneel gebruik om die pedale
of die fietsie wat is 'n pedale wat so flits in die lug en die pedale wat dan praat. Hulle maak 'n klank, sekere suisklank, sê blink, sê blink, sê blink. 'N vaste reinpatroon by 'n renboot en geen reinpatroon by lentelet nie, maar daar is alliterasies en assonansies. En dan gaan ons dan ook gou-gou kyk na die titel en die inhoud. Daarna het ons gekyk die titel wat in ooreenstemming is by renboot en die titel wat in kontras is by lentelet. Goed, nog 'n aspek. Renboot se tema is, as jy hom deurgelees het, indien 'n lewensvaart stilstaan, sal die denke stagneer. En nou moet ons gaan soek hoekom ek dit sê. Renboot, my boot skiet rasend oor die see, die vrees vlieg soos 'n wit voël mee. Moet hy nie sink as hy gaan staan? Iets donker gryp onderaan. My vaart is wankel ewewig tussen swart see en hoë lig. Goed, ons het gesê die renboot, my vaart verwys na my lewensvaart. En hierdie vaart, hierdie boot skiet oor die see soos wat my lewe oor die lewens weggaan. Maar strofe staan daar, retoriese vraag, moet hy nie sink as hy gaan staan? Met ander woorde, as daar niks gebeur wat my lewe laat vorentoe beweeg nie, intellektueel en op alle vlakke nie, dan mag hy dalk sink as ek gaan staan. As my lewe gaan staan, dan is die woord wat jy gebruik, hy stagneer. En dan die volgende reël beeld dit uit, dis 'n parenthese tussen twee hakkies, en dan staan daar iets donker gryp onderaan. Met ander woorde, iets wil my aftrek ondertoe. My lewe aftrek, my voortbeweeg aftrek, dat ek net stagneer. En in die volgende strofe, my vaart is wankel ewelig. My lewe is 'n wankel ewelig tussen die swart see, wat my wil insluk, die stagnasie van gebrekkige denke en die hoë lig. Die hoë lig is om jou intellek en jou lewe na beter hoogtes toe te neem. Jy het dan tussen seker gesien, hier is 'n spel tussen donker en lig. Wit reël 2, donker reël 4, swart en lig reël 6. En dit kry mens baie dikwels by Van Wyk Louw voor, dat hy met lig speel of met kleure speel, lig wat staan teenoor donker. Goed, met ander woorde, my lewe is tussen stagnasie, dis die donkerte, of dit is waar lig is, waar ek my denke vorentoe sleep. En dan het ons gesien by Seekoe Vlei, het hy ook met wit en swart en grys gewerk, en daar het hy die kleure omgeruil. Ek het hierdie twee gedigte spesifiek gekies, dat jy sien hoe werk 'n digter, en hierdie, mens praat van 'n idiolek van 'n digter, sy taal, en dit is Van Wyk Louw se taal, as jy ooit een van sy gedigte as 'n onvoorbereide gedig sou kry. Ons kyk dan gou na Lentelied. Sy tema is emosionele pyn word ervaar na verlies. Iets het gebreek, iets het verlore gegaan en daar is pyn. Lentelied, leeg pyn. Sal jy vir my 'n brief skryf, see, nou dat my visarend vlerk gebreek is? Fiets, fietsie, jy ry alleen in die wind en jou pedale flits in die lug leeg. Die speke sê blink, sê blink, sê blink, die onverwerkbare woordjie pyn. Ons kan dan aflei, die lente wat 'n tyd van liefde is, staan in kontras, want hier is nou pyn wat uitgebeeld word. Met ander woorde, dit kan wees dat 'n liefdesverhouding verbreek is, of dat 'n liefdesverhouding onvervul was. En dit kry 'n mens dan uit daai woorde wat ook alleen geplaas is, die topografiese alleenplasing, heel op die einde. Die kleurespel, ek het daarna verwys in die eerste gedig vir renboot, die wit en die donker, die swart en die lig, en daar is nie eintlik kleure by lentelied nie, daar word nie spesifiek na kleure verwys nie, en dan buiten die woordjie blink, in reël 5 sê blink, blink is toch 'n helder kleur, 'n silverachtige kleur, dit is amper half spot, en jy word gespot met dit wat moes gewees het. Stylfigure, ek het vir julle uitgelig met blou. Na die eerste strofe is daar 'n dubbelpunt, daar's 'n verduideliking wat gebeur nadat hierdie vrees meevlieg, die vrees dat jy sal stagneer.
In die tweede strofe, reel 3, moet hy nie sink as hy gaan staan. Met ander woorde, dit is 'n retoriese vraag. Die antwoord is geïmpliseer, ja, hy sal sink. Hy sal stagneer as hy nie vorentoe beweeg nie. En in die parenthese, hoekom sal hy stagneer? Want iets donker gryp onderaan. Dit is mos altyd beter om op 'n bank te sit en nie 'n boek te lees nie, ne? Om te stagneer en nie jou vir jou intellektueel te stimuleer nie. En dan by vaart is enkel ewewig. Daar kry jy dan ook die metafoor in daardie gedeelte en die soos 'n wit voor is 'n vergelyking en iets gryp is dan ook 'n metafoor. Goed, by lentelied kry ons die stylfigure, sal jy vir my 'n brief en beeldspraak, sal jy vir my 'n brief skryf C, die C wat 'n brief moet skryf is personifikasie, die herhaling fietsie, kry by stylfigure herhaling, en die speke sê blink, daar's twee aspekte, dis personifikasie, en dan kry, is dit ook herhaling, en wat jy wil kry om die klank te kry, die onomatopie en die beweging van die fietswiele. Ek hou nog 'n gedig aan jou voor, 'n bietjie meer met 'n moderne aanslag, Kind van E.L. de Villiers, en die spreker is 'n spreker en 'n aangesprokene. En jy sal baie gou agterkom wie die spreker is en wie die aangesprokene is. Skielik merk ek jou eenkant in die gesprek, hoe jy my wenkbraue na mekaar toe trek, en met my donker oë my bekyk, my pa, my vreemde pa, my ek. Soms brom jy die top 10, Evita, Ebba of Ibets, jou stem is half gebreek, jy gee not a wheel vir enig iemand om. Onnies is gek, meisies is simpel en as wit broodjies wat lek. Eendag neem jy, wenkbraue, oë, vyand, vreemde pa, vir nog 'n ek, my plek. Hierdie gedig was vroeër in 'n matriekvraestel as 'n ongesiene gedig gevra, en hy het bepaalde probleme geskep. Ek ons lees net gou weer. Skielik neem ek jou eenkant in die gesprek waar die ek is die spreker en dit is duidelik die pa wat met sy oor sy kind praat. Ek neem jou eenkant in die gesprek waar. En dan, hoe jy my wenkbraue na mekaar toe trek. Dit beteken, die kind se wenkbraue lyk soos die pa se wenkbraue. Die kind se wenkbraue en die pa se wenkbraue lyk presies dieselfde. En die kind trek sy wenkbraue op mekaar en nou sien die pa hoe hy eintlik sou gelyk het as hy sy wenkbraue so trek. En met my donker oë met my bekyk. Die kind sit aan die ander kant, het sy pa se donker oë geerf en hy kyk na sy pa. Hy bekyk sy pa, dubbelpunt. En nou wat, hier kom 'n verduideliking. Wat dink hy oor sy pa? Hy dink my vyand pa, my vreemde pa, my ek. Met daar's 'n suggestie dat daar nie 'n aangename verhouding tussen die pa en die kind is nie en dat hy eintlik my ek, dat hy eintlik net so sy pa is. En dan sê die spreker weer, soms brom jy, die kind, die top 10, dis die popliedjies wat op die ranglys heel bo is, Evita, Ebba of die Wipets. Jou stem is half gebreek, dit sê vir jou, hy is 'n tiener, jy geen natte wiel om vir enigeen. Dit sou 'n mens waarskynlik ook by 'n tiener tref. Wat pla hom? Onnies is gek, meisies is simpel en ons wit broodjies wat lek. Die wêreld is nie lekker nie, ook nie sy verhouding met sy pa nie. Maar dan sê die pa vir hom in strofe 3. Eendag neem jy wenkbraue, oë, vyand, vreemde pa, vir nog 'n ek, my plek. Met ander woorde, eendag gaan jy 'n seentjie wat net soos jy lyk en hy gaan my plek neem. So eintlik wat die spreker vir die kind wil sê, 'n mens moet jou verhoudinge met jou kinders en met jou tieners reg hê. Ons kyk na die vraag wat gevra is by daardie vraestel en ek het nou die strofe so aangehaal soos wat dit gevra is. Nou wie verwys ek in reël 1? Skielik merk ek jou op. Wat dui daarop dat my in reëls 5, 6 en 7 net dieselfde persoon is nie? Ek, skielik merk ek, en dan by reël 5, my vyandpa, my vreemde pa, my ek.
Die ekspreker is die pa van die seun en dan die dubbelpunt in reël 4. Verduidelik dat dit die kind is wat na sy pa kyk. So daar is 'n verduideliking, jy kyk met jou donker oë na my, hoe kyk jy na my? Dis wat voor die dubbelpunt moet jy kan, is daar 'n ooreenkoms tussen wat voor die dubbelpunt staan en die verduideliking wat na die tyd kom, dit het hou met verband met mekaar. Die tweede vraag was, sou jy sê die informele taal in strofe 2 pas in die gedig, verduidelik? Die informele taal in strofe 2, soms brom jy die top 10, Evita, Abbots, Ebba en die Bats, Onnies is gek, meisies is simpel, daar's wit broodjies wat lek, jy gee natte wiel om. Ja, jy moet antwoord, ja, die taal is juist gepas, omdat dit die taal is wat tieners sou gebruik. En dan die laaste vraag gaan, of die volgende vraag gaan oor die 3 strofes handels. Kyk net mooi na hulle, reël 1 tot 7 het kort en lang reëls. 8 tot 14 is 'n strofe, sy reëls is effe langer en die laaste een begin met 'n lang reël en hy word al korter na reël 19 my plek. Goed. Vraag 3. Sou jy sê die strofe indeling in die gedig is funksioneel verduidelik? Ja. Strofe 1. Die pa is aan die woord. Daar's langer verduidelikings oor sy waarneming van sy seun. Strofe 2. Die seun se kort afgedagtes en opstandigheid in korter abrupte versreels. Strofe 3. Die seun nou in dieselfde posisie as sy pa. 'N Pa vir sy eie kind sal hy dan uiteindelik wees. Die pa-seun verhouding word herhaal en die kort versreels is gepas om die ooreenkoms te tref. En dan vraag 4. Wat is die tema van die gedig na jou mening? En dis nou uiteindelik duidelik, die verhouding tussen ouer en kind is dikwels universeel en sal in op een volgende geslagte herhaal word. Die lewensiklus duur voort. Goed, en dan die volgende vraagie. Is eintlik vraag 5. Watter effek of funksie het die rymwoorde in die 2 laaste versreels, veral gesien in die lig daarvan dat rymwoorde skaars is en nie 'n vaste patroon vorm nie? Met ander woorde, hier kan ons nou sien, is 'n vrye versvorm en daar's net hierdie twee kernrymwoorde. Die rymwoorde dui spesifiek op die lewenskringloop tussen die pa en die seun se verhouding wat weer in die toekoms sal herhaal. Die seun sal die plek, pa se plek as nog 'n pa inneem. Die seun sal die pa se plek as nog 'n pa inneem. Goed, en dan sluit ons af sommer net met 'n mooi kwatryn en hy het ook gebroke rym A B C B. En dit kom uit die ballade van die bloeddorstige jagter en G.A. Watermeyer sê hoe dat die natuur en die diere deur die mens vernieuw word. En die kanarietjie is aan die woord. Ek kelk die sonlig in my keel en rym die ronde bessie ryp. Met kinderhand het hy die fluite uit ons keel gegryp. Ek wens vir jou 'n baie aangename eindvraagsdag toe.